Welkom bij de eerste episode van Varie Spoor, ons nieuwe wekelijkse geselsprogramma. Hier langs mij zit mijn goede vriend, beroepsjachter en lid van die Safari Outfitterspan, Hanke Hudson. Hanke gaat samen met ons in die volgende paar weken zitten. Hanke, baie welkom hier op die stel van Varie Spoor. Ons het een behoefte geïdentificeerd in die jachtbedrijf, in die plaaslike jachtbedrijf, ja. Om zo'n programma op die been te brengen. Om te gesels oor jagverwante goed, producten, personen. Dat is een hele interactie tussen lezers, jachters, kijkers enzovoort. Je hebt een groot aandeel gehad in die eiding van die ding. Baie welkom. Dank je, baie, Stefan. Het is mijn voorrecht om hier te wees. Hanke, die eerste dinge in die aard van die zaak moet een gas of een mede-aanbieder moet een ordentelijk bekendstelling. Ik denk jy het baie bekendstelling nodig. Maar toch voor die kijkers wat ons program volg, vooral van die jonger ouwens, wat elke weet wie is hy. Vertel gou vir ons bietjie so in 'n netedop, wie is jy, waar kom jy vandaan, waar het jy groot geraak en hoe het jy in die jagbedrijf beland en ach, die story tot hier. Dankie Stefan. Groot geworden in Oostersval, Middelburgse omgeving en nog altijd van jag hou van 'n klein tyd af. So geswat op tikkies en terwijl ik geswat begin my professionele jagters lisensie doen, ek dink ek het gedoen in 1987 omtrent. En klaargemaak in 1990 en toe is ek Mosambiek toe met die jag. En deur my omswervinge daar in Afrika het ek meestal lande gejag in Afrika. Ek Mosambiek gedoen in Botswana, Tanzanië, Zambië, Zimbabwe, Kameroen, Burkina Faso. So baie plekke gejag, was baie bevoorregd geweest om het te doen. Was lekker jong geweest, fiks. Kon nie goeders doen, so het was baie lekker, baie goed gesien. En is nou so lekker om een platform te hê saam met jou om hierdie stories te vertel en te sê wat ons gedoen het. En, jy weet, van ja, en ek dink dis een groot deel van die idee van die hele ding is nie net om hier te sit en miskien een product of wat vir ons te wees, maar om ervaringen van specifiek ouwens soos jy en gasten soos wat ons gaan hê. Ons gaan gasten hê wat van reg oor die jagspectrum in Suid-Afrika by ons gaan aansluit. Of het verskaffers is, of het jagters is, ja. Of het ouwens van wapenwinkels is, wat ook al. Ons gaan ouwens in die bedrijf nooi, wat in die volgende klompie week hier by ons gaan kom sit en gesel. So, op hy punt wil ek somme wegspring, ons splinternieuwe Wild en Jag, sy April uitgawe. Het is beautiful boek hoor. Hy het maandag het hy die rakke geslaan. Het is een ongelooflike mooi voorblad. Baie mooi. Ek moet sommer terwijl ek nou die kans het vir die spannetjie daar in die kantoor baie dankie sê. Dit is een ongelooflike mooi voorblad. Die foto is baie mooi. Die content binnenkant is van uitstaande gehalte. So nee, ons is baie trots op die April uitgawe. Hierdie boek is soos al julle boeke. Goed. Dankie Hanke. Jy weet ons betaal hier nie om hier te sit. op die voorblad staan daar baie duidelik Big Game Edition en niemand hoef 2 en 2 by mekaar te sit. Om die buffel en die dubbel en die aimpoint site en die beskrywings hier by mekaar uit te bringe. En baie ouens sal vra, hoekom Big Game? Hoekom, jy weet, ons is ons plaaslike jagtersmark wat die 95% van ons lesers dien is gewone biltongjagters. Ja. Ons wat 1 of 2 of 10 male jare bok gaan skiet, rooibok, springbok, wat ook al die geval is in die biltonghuise wat, hoekom op hierdie goed fokus en hoekom dit in die boek al sit, en ek dink jy gaan die vraag baie makkeliker kan antwoord as ek. Ons het toch, daar is toch, alhoewel het een klein percentage van die mark is daar toch een sekere hoeveelheid ouwens wat die in belang stel. Steven, ek dink die Big Game deel waarmee ons bezig is en waarvan ons praat en waarvan jy praat, is nie so seer die vult in die Big Game nie. Dis nie so seer die buffel of die olifant wat ons jag nie, maar dis die ondervinding wat jy het in die groot wild area waar jy jag en jy jag daar en jy voel soos die oude daar, jy weet jy loop in Bern van Ausles en sy voete daar of sy skoene en die type goeder. So ek dink die hele ding van die Big Game ondervinding gaan oor die fysische ondervinding wat jy het. Ja. Verstaan, ek dink jy het 'n wonderlike bosbokjag gehad, ruk terug en jy gaan dit in diepte bespreek later. Maar ek dink dis daai tipe goeters, om in 'n sekere area 'n ding te jag en om op die regte manier te jag soos wat jy hom wil jag. En ek dink die ondervinding is die ding wat ons na soek. Dis nie so seer die dier nie, as wat dit is die ondervinding. En dis die ding waarop ons gaan fokus in die volgende paar weke. Ons gaan gewone jagscenario's en jagsituasies vat en ons gaan kyk, is daar nie 'n manier of 2 wat ons 'n bietjie kan
die moeilijkheidsgraad, die trappie lig, of wat ook al die ding is, ja, om die ervaring natuurlijk vir die jachter. En daai is in elke jachter se eie hande. Ja, weet waar jy wat se lyn trek ensovoorts. Ons gaan gou 'n bietjie aanbeweeg. Handtex is 5 weke weg van vandag af om precies te wees. So reg deur ons April uitgawe het ons gefokus om ons adverteerders wat ons ondersteun te bemark vir die Handtex skou. Dis die grootste skou van sy aard in seker in die suidelike halfrond. Amper 40,000 mense wat die 4 dae die skou gaan bywoon. So blaai deur die April uitgawe. Hy is nou al vir 3 dae op die rak. Julle sal elke adverteerder wat by Handtex is, sal jy die Handtex embleem op sy advertensie sien. Hulle stalletjie nommers is ook daar by, so maak 'n aantekeningie, kom by die ouens uit, alles jagverwant en skietverwante produkte wat daar uitgestal word. Jy het so vinnig geraak aan die bosbokjag en ek was bevoorreg genoeg om dit saam met julle ouens te doen, saam met Safari Outfitters. Ek het saam met Alex gejag. Dis 'n ongelooflike area waar ons was. Ou kan in die artikel alles lees. Hy is hier in die boek. Hy is op bladsy. Kan hy bladsy, ons sal nou daarby uitkom. Die jag was van die begin af, het hy 'n draai mee gehad, en dis 'n ding wat ek en jy nou al jare bespreek het, ja. Om 'n gewone jag in iets interessants om te draai. En wat ons hier by Wild en Jag probeer doen is, elke maand probeer ons 'n jagstorie uitlig. Ons probeer 'n ordentlike, informatiewe, maar lekker jagartikel vir die leser gee. En wat ons ook probeer doen is, ons probeer dit kombineer met videomateriaal. Ons probeer die hele jag op video vas lê. Ons het dit reg gekry met hierdie bosbokjag. Dit was ongelooflik taai geweest. Dit was die tipe jag waar jy nie sommer 'n kameraman kon saamvat nie. So ons wil nie alles uitblaker nie, want dit is hier, die boek is vars op die rak. Ek wil graag hê die ouens moet hom gaan koop. Daar's 'n QR-kode by die artikel self wat jy kan skandeer met jou slimfoon, soos hulle deesdae sê, en dan kan jy na die jag gaan kyk. Wat het jy te sê oor die jag? Jy het die artikel gelees? Nee, dis wonderlik. Stefan, jy weet, ons is in die posisie waar ons hierdie ding al 'n paar jaar bespreek het. En weet die groot ding is ons in Afrika jag in daai groot oop areas. Daai jag ons 500,000 hektaar area met 10 ander jagareas om ons. En ons beperkende faktore altyd daar is die toegangsroetes. Hoeveel paaie ons het en hoeveel wild regtig op daai 500,000 hektaar is. So ons toerusting wat ons daar gebruik, probeer ons die heel beste toerusting gebruik. Want die een skoot wat jy kry in die 14 dae by Lord Derby Eland, hy staan op 265 meter, jy moet daai skoot kan skiet. Jy moet nie skiet nie, sy weg. Ja. Waar in Suid-Afrika sit ons met die scenario bietjie omgedraai. Jy weet, dis kleiner areas. Die goed is geheim. Ek meen dis wat dit is, daar's heininge. Daar's baie wild op en jou toegangsroete is goed. En ons het dit bespreek in diepte in die laaste paar jaar, in die sin dat kom ons beperk onsself op ons toerusting. Haal af daai teleskoop van jou geweer. En die toerusting wat jy van praat is, dit is nie net jou wapentoerusting. Nee, jy kan alles beperk. Dit is jou voertuig, alles. Nee, natuurlik. Daar's geen rede hoekom jy nie in die kamp uit kan loop nie. Daar's geen rede hoekom jy nie jou rugsakkie kan vat, jou 2 liter water aan, se 2 lemoene en 'n broodjie en die hele dag by te wees nie. Hoekom nie? Hoekom kan ons dit nie doen? En ons gaan dit lekker reg deur die hele reeks gaan ons terug fokus daarop en kyk of ons nuwe idees kan kry en nuwe jagte self kan aanpak wat bietjie die Engelsman sê die bar net 'n bietjie lig. Ons gaan dit moeilik maak vir ons. En jou daai ervaring gee wat 'n ou na hinker. Daai jagte van oud soos jy genoem het. Ek gaan gou voor ons afsluit wil ek gou graag vir ons kykers uitwys. Ons het elke maand in Wild en Jag het ons 'n intekenprys. Ons het hierdie jaar het ons 4 groot borge gekry wat wonderlik. Nie net Bushnell wat vir ons optiese produkte borgie. Ons het 4 groot borge. Hulle het in die eerste 3 maande het Matano Lodge vir ons 'n naweek geborg. Van April af, is April, Mei en Junie, borg Marula Game Lodge borg vir ons 'n biltongjag. So kry gerus jou uitgawe van Wild en Jag. Al die details is daar in hoe jy inskryf tot ons tydskrif. Jy moet vir 12 maande inskryf en dan kan 'n ou hierdie ongelooflike jag wen. Dis 'n wonderlike prys daar. Dis 'n klomp rooibokke ingesluit, biltongbokke. 3 nagte verblyf vir 4 jagters. Jy kan jou vriende saamvat, jou familie, ou kan 'n lekker ding daarvan maak. So ek is seker ons gaan vir Marula Lodge sien by ons Handtex stalletjie. Yep. Hulle gaan 'n draai daar kom maak.
baie te sê oor dit vir die volgende paar weke, maar ja, laat ons om nie verder, nou natuurlijk ook, net om voor ons helemaal klaar maak, Bushnell is ook hier so, ons sal daar volgende week, ons tyd hardloop uit, volgende week een bykie meer in diepte daar op gaan, maar elke maand is daar Bushnell verkyker te wen. Bushnell gaan ook die prijse verander in die volgende paar maanden, teleskope, rangefinders enzovoort. So. Heerlijk. Dis al wat vir ons tyd het hierdie week. Baie, baie dankie dat julle ingeskakel het. Ons sien julle volgende week, donderdag aand weer, hier op Varie Spoor. Dankie.